Weer eens baie goeiemôre aan almal van u. Daar is so 'n klompie afkondigings. Die gewone weeklikse aktiwiteite gaan hierdie week darm weer voort. Ons het verlede week met die Pinksterweek is die meeste aand aktiwiteite nie gebeur nie, maar hierdie week alles weer soos normaal. Dit sluit in môre aand se Bybelstudie, die junior jeug, Wenjas werkende en naskoolse jeug, die parlement koffie op woensdag môre en die hoërskool jeug. Alles hierdie week normaalweg asseblief. Ons weer die kinders skryf toets. Ek dink Suzette gaan iewerste nou begin klaarmaak, ek weet nie, sy sal vir die kinders sê volgende week, maar ons gaan aan, die hoërskooljeug het gevra, hulle wil voortgaan, as julle die volgende dag eksamen skryf, is reg, maar die ander kom nog steeds woensdag aand asseblief. Ons het aan die einde van die diens net die verkiesing van kerkraadslede, dit sal nie lang vat nie, net so minuut of twee, gemeente ete, onthou volgende sondag, ons nagmaal het een week vroeër geskuive, dit is eerskomende sondag is dit nagmaal, en het ons ook ons gemeente ete. Annelien, die etes is reg, allemaal is daar nog maalvleis oor. Allemaal wat nog vir ons van die etes voorberei, die maalvleis is hier achter in die kombuis, jy moet sommer direct na die diens net gou-gou daar een draai maak, vra maar net vir die maalvleis, hulle sal vir u gee, en dan onthou jy is allemaal uitgenooi vir volgende sondag direct na die diens, wat ons net sommer heerlik gaan saam eet, net na die nagmaal. Dit is gratis, jy hoef nie kaartjies te koop nie, jy moet net opdaag volgende sondag. Ek het gesê die nagmaal skuive, is jy nou reg met die fotokies of moet ons hulle aan die einde doen, Derek? Het jy hulle net aan die einde? Goed, dan is gevra, jy het gesien die muur van herinnering is gebou, ons is besig om nog so met die laaste dele af te handel en ons sal spoedig vir jy sê, daar is een klompie wat navraag doen oor die kostes en sovoorts, jy moet so klein bykie nog vir ons geleentheid gee, ons gaan eerst nog kostes kry om sommer klaar van die begin af die graniet op te sit en dan kan die mense wat, wat wel dan die nissies gebruik kan net later dan die gravering laat doen. Maar ons sal vir u kennis gee. Die muur is daarom voltooi en die ingang sal ons nou skuive en ons is baie bly dat ons al op hierdie punt is. Daar by ons voorbidding is daar 'n klompie mense op die lysie wat ons al 'n geruime tydjie op het, wat daar bykom. Doop Du Plessis het 'n skouweroperasie gehad, hy herstel, Tannie Tilly Kreer, dat ek net hoor, Tannie Tilly nog in die hospitaal. Sy uit, sy is by die huis. Tannie Tilly sterk by die huis aan, sy was vir 'n groot deel van die week in die hospitaal. Almarie, een van ons, ek weet nie hoe het ons regtig sê nie, dis een van ons, ek die woord beampte klink hier reg, een van ons werkers hier by die kerk, jy ken van Almarie wat altyd saam met ons voorsing, sy het so bykie gordelroos gekry, so sy herstel by die huis op die oomblik, en dan wil ek van my kant af baie dankie sê, vir allemaal wat gister gewerk het met die ribbiekie ete, ek hoop dat jy dit allemaal baie geniet het, en ons kry net goeie terugvoer. Ek sien daar's bakke en houers achter by die kerk, is dit nou in verband met gisterse? O, dis die sop, dankie Annelien. Dit is nog allemaal wat vir ons sop gegee het en gehelp het met die sop in die afgelope Pinksterweek. Alles wat jy dalk hier by die kerk gelos het, is in die kombuis, jy kan dit maar net na die tyd daar afhaal. Dan het ons nuwe lidmate vir goedkeuring vanoggend. Ons lees hulle net af en dan, as die Here wil, gaan ons hulle volgende sondag, gaan ons hulle by ons verwelkom. Elmarie Brand, Dirk en Brenda Kutse, en Aida, en dan Gerrit en Rina Oosthuizen. Aan u solank voorlopig welkom, as die Here wil, sal ons hulle volgende sondag by ons dan verwelkom.
Ek het verlede Sondag nagelaat om die lidmate in oor 60 wat in Junie verjaar af te lees en vir die geluk te sê. Daar gaan so enkeles van u wees wat dalk al verjaar het. Ek sien net Derek, lyk dit my het nie die foto's nie. Ons sal hulle volgende Sondag sal ons hulle wys. Die 2 Junie het verjaar Tannie Marita Wolfhard en die 3 Tannie Susie Miller en die 5 is vandag Tannie Louise Germeshuis. Dan aan u die 2 wat verjaar het, Tannie Marita daar in Botswana en Tannie Susie sien ek baie geluk met die verjaarsdag wat verby is. Tannie Louise vandag, die 6 Tokkie Legransie, die 7 Josie Gerrits en Attie Du Plessis. Die 9 Pieter van Heerden, 11 Eileen de Klerk, 15 Esther Faber en Delise Barnard, 16 Kobus Miller, 17 Louisa Fleming, 19 Ina Miller, 21 Ansie Burger en Annetjie Maree, 22 Barry Potgieter, 29 Bets van Eden en Helene Koek, en die 30ste Evelien Skools. Aan allemaal van jy sommer lekker lang lysie, baie geluk met die verjaarsdag in Junie. Mag jy sommer een lekker warm huis en een warm bed hê op die verjaarsdag, vat maar so'n bietjie af, moet nie te hard werk nie, en mag jy wonderlike jaar hê wat voor lê. Ons hulp is van u Here. Van u wat die hemel en die aarde en alles gemaak het, van u wat getrou is en getrou bly tot in alle ewigheid. Gemeente genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en deur Jesus Christus, deur die kragvolle werking van sy Heilige Gees. Amen. Ons loflied 254. As ons begin speel, kan hy saam met ons opstaan, en dan net na die lied, kan hy weer die sitplekke inneem.
Ons skriflesing is vanmôre uit Handelinge 2. En Derek, sal jy vir ons net die geloofsbelydenis ook kan naby is? Handelinge 2 van vers 17 af. Jy kan almal saam met my opstaan, ons gaan vanmôre belydenis van ons geloof doen, vanmôre elkeen in hulle eie harte, jy hoef dit nie hard te doen vandag nie, in jy hart, jy kan dit saam met my van die skerm af lees, en maak seker dat dit jou belydenis is, jou bedoeling is. En dan direct daarna gaan ek oor om saam met jy gebed te doen. Onthou, die geloofsbelijdenis is nie een gebed nie, dis een verklaring, dis een belijdenis, dis om te sê, dis wat ons glo. As ons dalk vanmorgen besoekers hier by ons het en iemand sê, maar wat glo jylle? Dan sê ons, dis wat ons glo. En as iemand sê, ja maar ons ken dit, dis die algemene of die apostoliese geloofsbelijdenis, ons sê, ja precies, dis wat ons glo. Dis ons belijdenis en ons verklaar dit. Jy kan saam met my bely. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onse Vader, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het, onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Onse Vader wat in die hemel is, dit is vir ons 'n voorreg om vanmôre as 'n kerk te kan bely dat ons U as 'n drie-enige God liefhet, dat ons in U glo en dat ons U dien. En saam met daardie gedeelte wat vir ons leer in Deuteronomium, dat ons U moet lief hê met ons hele hart, met ons hele siel, met ons hele verstand en met al ons krag. En dit is ons belydenis vanmôre hier in die kerk, Here, dat ons in U glo, maar dat ons ook hier wil uitgaan om saam met U te lewe, vir U te lewe en 'n getuie in die wêreld te wees. Want Here, daar is niemand soos U nie. U is die Almagtige God. U is die Skepper van alles wat bestaan, wat ons van weet, en selfs die dinge wat ons nie van weet nie, wat te groot en te ver is, wat ons nie kan sien nie. Of wat te klein is, wat ons nie eers met die mikroskoop kan ken of weet dat dit bestaan nie. Neer ons besef net ons eie kleinheid, wanneer mense nog steeds vandag dinge ontdek wat hulle nie voorheen geweet het. En dat ons maar net kan bely, ons aanbid die God wat dit alles gemaak het. Vir U wat dit alles in die hand hou. Dankie dat U vir ons kennis gee, verstand gee om te kan lewe, om keuses te kan maak. En ek bid vir elkeen van ons vanmôre hier in die kerk in verskillende dele van die lewe. Party is op skool. En ek bid vir ons kinders wat op skool is, die kleintjies in die laerskool en selfs die ou kleintjies wat nog voorskool is. Maar Here, spesifiek vir die wat hier in die laerskool is en al moet begin besluit of hulle vir U gaan lewe of nie. Here, dat hulle sal kies om maatjies te hê wat ook vir U lief is. Ek bid vir ons hoërskoolkinders en wat die wêreld so deur mekaar is, dat U asseblief vir ons kinders sal help om regte keuses te maak en om dat U met hulle sal aanhou herinner aan U woord en aan U waarheid. Here, dat hulle sal lewe sodat ander ook vir U en hulle kan sien. Ek bid vir ons volwassenes, ons jong volwassenes, werkende jeug,
naskoolse jeug, studerende jeug. Here, ek bid vir elke papa en mama, bid vir oupas en oumas, vir elke een, by elke deel van die samelewing, dat ons so deur u verander sal word, dat ons anders sal wees. Ek bid vir almal wat siek is, dat hulle sal dra, dat u genesing sal gee, verligting van omstandighede, ons lidmate wat familie het, wat siek is en nie lekker voel nie, dat hulle almal sal dra en sal ondersteun. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons kinders van die kinderkerk kan nou uitgaan, al die kindertjies, so van 3 jaar oud af is daar by die jambekkies, en dan van pre-primair af, graad 1 en graad 2, is daar by die kinderkerk. Jy kan so lang ons skriflesing oopmaak by Handelinge 2. So terwyl die kindertjies uitgaan, en ek wil net seker maak dat die laastes uit is, sommer net so tussenopmerking, wat nou niks met vanmôre se preek te doen het nie, wil ek maar net vir die ouers sê, ek het baie mooi getuienis in die week van 'n ouer gekry, kan onthou hierdie week, verlede week, wat sy vertel het, hoe dat haar laerskoolkind met haar kom daarom gesels het, dis die mooi deel van die getuienis, dat hierdie seun met haar kom gesels het, en vir haar net kom vertel het wat gebeur het, maar ons praat van junior primair, klein, nie graad 5, 6 en 7 nie, junior primair, klein kinders, wat kon sê, mama, hy weet nie regtig hoe om dit te hanteer nie, daar is 'n maatjie by die skool, wat vir hom foto's op sy foon gewys het van kaal mense. So, dit is die realiteit van die wêreld waar rondom ons is, en ek beplan om iewerste vorentoe met u sommer so 'n klompie sessies te hê, miskien net na die diens, sommer vir ouers oor goed wat gebeur en hoe ons dit moet hanteer en wat ons daarmee moet maak, en so moet nou nie huis toe gaan en jou kind daar voor 7 oë gaan kry en sê, sit hier en vertel my alles wat by die skool gebeur nie, want jy gaan net eenetjie kry met so 'n groot oë wat niks gaan vertel. As jy net 'n meeleef met jou kind het, en dat hulle gewoond is om saam met jou stilte tyd te hou, en dat daar 'n oop verhouding is om te kan gesels oor alles, dan kan jy so nou en dan maar net vra oor hierdie goedjies, en dan is dit 'n begeleiding, want onthou, dis nie hulle skuld wanneer iemand anders dit vir hulle wys nie. Ons weet, jy wil graag hê dat hulle op 'n sekere manier moet reageer, maar hulle gaan nie weet hoe om dit te doen as hulle nie daarin begelei word. Dis nie 'n afrigting soos 'n hond met sit en staan en hardloop nie, dis 'n begeleiding van 'n kind om te weet as hierdie goed wat hulle emosies en verstand nog nie kan verwerk nie, want op 6 en 7 jaar oud is jou verstand nie opgelei om te kan verwerk wat hulle sien, as hulle hierdie tipe goed sien. So, dis maar so net 'n waarskuwing, in ons wêreld, in ons kinders, moontlik vir jou kinders se ouderdom, so gesels met hulle, daar moet net 'n vrymoedigheid wees, daar moet 'n saamleef wees, daar moet 'n liefde wees, en nie veroordeling, wanneer van hierdie slegte goed gebeur het nie, maar 'n saamstap. So sterkte vir ouers in hierdie deur mekaar tyd waarbinne ons lewe. Handelinge 2 vers 17. So sal dit wees in die laaste dae, sê God. Ek sal my gees uitstort op alle mense, julle seuns en julle dogters sal as profete optree, julle jong mense sal gesigte sien, julle ou mense sal drome droom, ja, op my dienaars en my dienaresse sal ek in daardie dae my gees uitstort, en hulle sal as profete optree. Ek sal tekens bo in die lig en wonders onder op die aarde gee, bloed en vuur en rookwolke. Die son sal pikdonker word en die maan bloedrooi, voordat die groot en glorieryke dag van die Here kom. So sal dit dan wees. Elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Israeliete, luister na hierdie woorde. God het Jesus van Nazareth aan julle bekend gestel
deur die kragtige dade, die wonders en tekens wat God hom by julle laat doen het. Daarvan weet julle self. God het besluit om dit vooruit en dit vooruit bepaal om hom aan julle uit te lewer. En julle het hom deur heidene aan die kruis laat spyker en hom doodgemaak. Maar God het hom van die smarte van die dood verlos en hom uit die dood laat opstaan. Dit was immers vir die dood onmoontlik om hom gevange te hou. Van hom sê Dawid, ek het die Here altyd voor oë. Hy is aan my regterhand, ek sal nie wankel nie. Daarom is my hart bly en my tong jubel, ja meer, ek het die verwagting dat my liggaam sal lewe. Want u sal my nie aan die doderyk oorlaat nie. U sal nie toelaat dat u troue dienaar vergaan nie. U het my die paaie van die lewe geleer. U teenwoordigheid sal my met vreugde vervul. Vreugde vul. Staan ons 'n klein stukkie oor vers 32. God het hierdie Jesus uit die dood laat opstaan en daarvan is ons almal getuies. Hy is verhoog aan die regterhand van God en hy het die Heilige Gees wat beloof is van die Vader ontvang en uitgestort. Dit is wat julle nou sien en hoor. Dawid het nie na die hemel toe opgevaar nie en tog sê hy, die Here het vir my Here gesê, sit aan my regterhand totdat ek jou vyande aan jou onderwerp het. Die hele Israel moet nou vas en seker weet, God het hierdie Jesus wat julle gekruisig het, Here en Christus gemaak. Net tot sover ons skriflesing. Die teksgedeelte is, die hele gedeelte gaan ek na verwys, vers 24c, die laaste stukkie van vers 24, Dit was immers vir die dood onmoontlik om hom gevange te hou. Vers 26b, die tweede deel. Ja meer, ek het die verwagting dat my liggaam sal lewe. En dan in vers 27, want u sal my nie aan die doderyk oorlaat nie. Die 53 vertaling, dink ek, gebruik die woord iewerste in hierdie teks van Hades. U sal my nie aan Hades. Die 2020 vertaling weet ek, die letterlike vertaling sê u sal my nie aan Hades oorlaat nie. Nou Hades is dan die verwysing na die onderaardse diepte of die onderaardse dood, die plek wat mense geglo het dat as jy doodgaan, dan gaan jy soen toe. En uiteindelik is mens dan verder in die Nuwe Testament lees word dit dan die verdere verduideliking of die verdere verwysing na die ewige dood, die dood, die plek van die dood. Hierdie week het ek vir u so 'n bietjie meer daarvan verduidelik in die Pinksterweek, maar die plek van die dood. So Petrus skryf hier van die verwagting van 'n lewe van dat die dood nie ons gevange gaan hou nie, maar dat my liggaam sal lewe en dat ek nie hoef bang te wees vir die plek van die dood nie, dat ek nie soen toe hoef te gaan. Die tema van môre is die Heilige Gees verander jou. Die Heilige Gees verander jou. Nou as jy nou die hele hoofstuk gaan lees, Handelinge 2, dan gaan Handelinge 2 daarvan vers 1 af tot net die versie voor ons skriflesing begin vanoggend, gaan oor die uitstorting van die Heilige Gees. Die disippels wat daar in 'n vertrek by mekaar was, en dat die Heilige Gees sigbaar op hulle gekom het, daar was 'n rukwind wat die plek geskud het, dat sigbaar kon hulle sien, dat het lyk soos vlamme wat op hulle gekom het, en toe was daar 'n reaksie, hulle het in vreemde tale begin praat, maar dan nie die vreemde tale wat geen mens kan verstaan, of die tale van engele nie, dit was vreemde tale vir hulle, en jy kan maar die tekstgedeelte daar gaan lees, hoe dat daar in verskillende tale gepraat is, oor die groot dade van God, So die mense wat daar in Jerusalem was, wat van oor die hele wêreld gekom het, en ook maar daar gebly het, soos wat daar vandag van alle lande oor die wêreld, mense in Suid-Afrika is, of in Engeland, of in Europa, mense ook van ander lande bly, so was daar verskillende mense op daardie tyd in Jerusalem.
en dat die Here toe hy sy Heilige Gees oor hierdie disippels uitstort, dat hulle uitgegaan het en oor die groot dade van God, oor die evangelie, met al die mense gepraat het, in tale wat hulle nog nooit geleer het nie, wat hulle nie kon praat nie, het hulle toch hierdie tale met die mense gepraat. En toe is daar een snaakse reaksie tussen die mense, ek weet nog nie hoe hulle daarby uitgekom het nie, vers 12, hulle was allemaal verbaas en in die veld geslaan, partij het vir mekaar gevra, wat kan dit toch beteken, maar partij het gespot en gesê, hulle is dronk, hulle is vol wijn. So ek weet nie, hierdie ouwens het nou probeer om 'n onlogiese ding wat hier gebeur logies te verklaar, maar toch praat hulle in verstaanbare taal, hulle praat oor die dade van God, hulle verkondig die evangelie, en die wat het nie wil hoor nie, sê, ag nie, wat oosteer ons die daan nie, hulle is dronk. Die evangelie word verkondig. En dan vraag die mense, wat gaan hier aan? Wat gebeur hier? Verduidelik vir ons, praat met ons. En dan staan Petrus op, en Petrus begin oor die koninkryk van God praat. En dit is dan ons teksgedeelte wat ons vanmorgen gelees het. Nou net om myself so weer so 'n bietjie by te kry, net met die verloop, die kronologiese gebeure, ons het paasnaweek gehad, waar ons vier goeie vrydag, waar die Here Jesus aan die kruis gehang het, waar hy gesterf het, op die derde dag, op die sondag, het hy die dood uit opgestaan, en dan 40 dae later, het ons hemelvaart, dis vandag 10 dae terug gewees, op 'n donderdag het ons hemelvaart gevier, waar die Here Jesus sigbaar op die wolke, in die wolke weggeneem is, voor hulle oë weggeneem is. En voor sy hemelvaart, jy kan maar lees in die einde van Matteus, Markus, Lukas, in die einde van die evangelies, dan beloof hy, hulle moet nie bang wees nie, ek gaan julle nie alleen los nie, wanneer ek gaan om by my vader te wees, gaan ek vir julle ander trooster stuur, Johannes 14, Johannes 16, gaan vir julle die Heilige Gees stuur, om binnen julle te woon, om by julle te wees, en ek self is deur my gees by julle, moet nie bang wees, ek is met julle al die dae. Dis hemelvaartsdag, en dan 10 dae later, wat ons vanmorgen vier, is Pinkstersondag, toe die Heilige Gees uitgestort is, en hier in ons tekstgedeelte van Handelinge 2, ontmoet ons, en ek wil hom so tussen aanhalingstekens noem, 'n ander Petrus. 'N ander Petrus. Ons kan ook sê, 'n anderse Petrus. Hy het 'n ander mens geword, maar hy het anders geword. Hy het dieselfde liggaam, hy het dieselfde naam, hy is dieselfde mens, hy het dieselfde pa en ma, hy het dieselfde vriende, hy is daar tussen die disippels. Maar iets het in hom gebeur, wat hom net anders gemaak het. En ons glo dat dit die uitstorting van die Heilige Gees is. Want jy sien, skaars 2 maande tevore, so 50 dae tevore, want nou het ek mos vir jy verduidelik, is die opstanding sondag, 40 dae later, hemelvaart, en 10 dae later is die uitstorting van die Heilige Gees. So 50 dae, amper 2 maande, terug, 50 dae terug, was hierdie Petrus nog 'n bang en verskrikte oukie, wat net aan homself gedink het. Net sy lewe, en wat met hom gebeur, was vir hom belangrik. En hy word daar in die voorhof, in die binnenhof van Pilatus, is hy daar rondom die vuur, en wanneer hulle vir hom vra, jy is mos deel van hulle, dan sê hy, nee, ek weet nie waarvan julle praat. En dan is daar 'n diensmeisiekie, en moontlik, heel moontlik, was sy ook 'n slavin, 'n diensmeisie, en niemand, ook maar net daar in die voorhof, daar waar die werkers en die diensmense by mekaar hulle hande warm gemaak het by die vuur, dan sê hierdie meisiekie vir hom, maar jy is mos een van hulle. Dan sê, ek weet nie waarvan jy praat. Een van die evangeliese, hy het gevloek, hy het geskel. Sê, dis nie waar nie, ek ken hom nie. En dan ken ons die verhaal van hoe Petrus wat toe die haan kraai en hy besef, maar joh, nou het ek gedoen, precies wat ek nie wou nie, en wat ek gesê het, ek sal nie, en dan gaan hy buite toe, en dan het hy bitterlik gaan huil. Die einde van Johannes evangelie is die mooie verhaal waar die Here Jesus sê, gaan sê vir my disciples en in die besonder vir Petrus, hy moet kom, ek wil aan hom openbaar. En sien Petrus wat nog nie vervul was met die Heilige Gees nie, sê die Here Jesus vir hom, ek het vir jou vergifnis, daar is genade, kom, ek gaan jou ook vol maak met my gees en jy gaan my krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jou kom, jy gaan 'n nuwe mens word. En als Petrus een van die waar die Heilige Gees uitgestort word. En nou kry ons vir Petrus hier in Handelinge 2, 'n ander mens.
Hy staan op wanneer hierdie groot wonderwerk gebeur, wanneer mense die evangelie in vreemde tale verkondig. En as die ander sê, maar wat gaan hier aan? Dan staan Petrus op. Ek wonder baie keer of hy vir hom daar 'n kassie gekry het waarop hy geklim het, of dalk het hy daar gesê, sleep daar 'n drom nader en daarop geklim het, dat hy vir die mense kan sê, ek gaan vir julle vertel wat hier gebeur het. En uiteindelik vertel hy vir hulle van die Here Jesus. Hy vertel vir hulle van die profesieë uit die Ou Testament, en dis hierdie teksgedeelte, as jy nou die Bybel voor die oop gehad het, sal jy sien, dis so half anders gedruk, want ons kan sien, dis 'n aanhaling. En onder sal jy sien, is daar sulke merkertjies wat sê, dis 'n C en 'n D en 'n E, waar aangehaal word uit die profeet Joël, en aangehaal word uit Psalm 16, en in die volgende gedeelte aangehaal word uit Psalm 110, waar Petrus die profesieë van die Ou Testament onthou, en onthou wat die Here Jesus oor homself gesê het, en hy begin vir hulle vertel. Hy verduidelik hoe God se beloftes in Christus waar geword het. En die kern van hierdie gedeelte, die kern van Petrus se belydenis, ek hoop nou nie ek het gesê Paulus nie, dan het ek my verspreek, ekskuus. Die kern van Petrus se preek daardie dag aan hierdie mense, is vir my in vers 21 en vers 36. Vers 21, so sal dit dan wees. Elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Vers 36, die hele Israel moet nou vas en seker weet, God het hierdie Jesus, wat julle gekruisig het, Here en Christus gemaak. En nou Petrus het op daai stadium nog gedink, dis net vir Israel en bietjie later in die Nuwe Testament sien ons hoe dat die Here vir Petrus oortuig het dat hy hierdie evangelie na die heidene toe moet vat en later vir Paulus ook. En dat hulle terugkom Jerusalem toe en vir die kerk daar vertel, hierdie evangelie is ook vir die heidene. God bring mense van ander volkere ook tot inkeer, tot bekering en na die kerk toe. Petrus som die Here Jesus se bediening hier in Handelinge 2 op. Wanneer hy vir hierdie mense sê, hulle is nou verbaas, hulle sien hierdie ding wat gebeur. Hulle het die Here Jesus gehoor, hulle het hom gesien, en dan sê hy vir hulle, julle onthou mos alles wat hy gedoen het, julle onthou hoe dat hy vir julle gewys het, sy mag en sy almag, hoe hy blindes laat sien het, en dowes laat hoor het, hoe hy vir daai duisende mense kos gegee het, wanneer hy 'n paar broodjies en visse gebreek het. Hy vir Lazarus lewendig gemaak het. Hy het bewys dat hy God is. Julle het hom gesien. Maar onthou julle, julle het hom nie geglo nie. En julle het nie in hom geglo nie. En julle het hom deur heidene laat doodmaak. Want daar tussen hierdie skare, het daar ook die fariseërs, die skrifgeleerdes en die leiers van die volk Israel gestaan. Hulle wat daardie onwettige hofsaak daardie nag voor Pilatus gedryf het. En wat hom laat veroordeel het, en hom laat doodmaak het, en nou sê die Here hier, nou sê Petrus hier, julle het die Here Jesus laat doodmaak deur die heidene, julle het die Romeine misbruik, om hom dood te maak. Hy was tussen julle, hy het die evangelie verkondig, julle het gesien hy is God, maar julle het hom laat doodmaak, maak het vanmorgen vir julle goeie nuus. Verrassende nuus dalk vir baie van julle, maar julle het hom laat doodmaak, maar die dood kon hom nie vashou nie. Die dood kon hom nie gevange hou nie. Die dood kon hom nie as 'n gevangene binne in die dood hou nie. Hy het opgestaan. Hy lewe. En hierdie besef verander vir Petrus in totaliteit. Dit maak hom 'n ander mens, dit maak hom 'n nuwe mens, dit maak hom iemand wat hier met selfvertroue opspring en nie meer bang is nie. Iets in Petrus het gebeur wanneer hy sê, ek dink nie net meer aan myself nie, maar aan alles wat ek besig is, dink ek aan Jesus. So tydjie gelede, 50 dae terug, was ek daar in die voorhof bang, dat as hulle hoor, ek is ook een van sy mense, dan gaan hulle my vang, en hulle gaan my dalk daar saam met hom verhoor, en as hulle my gevang het, gaan hulle my dalk saam met hom doodmaak, en was Petrus net daarop ingesteld, om sy eie lewe te red. Maar nou kyk hy verder, hy kyk anders na die lewe, en as hy vorentoe kyk, dan sê hy, ek het die Here altyd voor oë, is Petrus wat sê, ek het hierdie verwagting, dat ek eendag sal lewe, dat ek nie in die dood sal beland nie, dat ek nie sal vergaan nie, maar die teenwoordigheid van die Here Jesus, vul my met vreugde, ek kyk anders, ek het die Here
altyd voor oë. Ek sien hom altyd, oral, oral waar ek beweeg, is ek bewus van sy teenwoordigheid. Jy sien, Petrus het nie net skielik ontdek dat daar 'n wederkoms gaan gebeur nie. Petrus het nie net meer 'n wederkomsverwagting nie. Hy het nou 'n en ek weet nie of dit 'n korrekte uitdrukking is nie, maar ek het dit vir myself hier in aanhalingstekens gesit. Petrus het nou elke dag 'n Jesus besef. 'N begrip dat die Here Jesus by hom is. Dat hy hom altyd van sy teenwoordigheid bewus is. Of hy by die werk is, of hy by die sosiaal is, of hy by die sport is, of hy in die jagveld is, of hy op die rolbalbaan is. Maak nie saak waar hy besig is om te leef en hy sê, ek het hier die Jesus besef. Ek het hier die begrip, hy is by my. En die teenwoordigheid van die Here Jesus vervul hom so, want jy sien, toe die Heilige Gees op hom uitgestort word, is daardie belofte wat Jesus maak word, waarom te sê, nou gaan ek nie net meer langs jou stap nie, en as die Here Jesus dalk in 'n ander huis ingaan, dan was Petrus in hierdie huis gebly, en hy was dan nou gesê, maar die Here Jesus nie nou hier by my nie, hy is in die huis langsaan. Of as Petrus dalk met 'n familielid staan en gesels, en die Here Jesus gaan al 100 tree vooruit, dan sê hy, ek groet jou, ek moet net gaan opvang, ek moet saam met my rabbi gaan stap, saam met my meester gaan loop. Maar toe die Heilige Gees uitgestort word, sê Petrus, begryp ek dat die Here Jesus nie net meer langs my en die buitenkant by my is nie, hy het binnen my kom woon. Jy sien, God is God drie ene, God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. En die Here Jesus het nie begin bestaan die dag toe hy gebore is, daar in Bethlehem en in 'n krib neergesit is nie. Die Here Jesus is van ewigheid af God. God die Vader en God die Seun en God die Heilige Gees is God van voortyd af. Hy het nie 'n begin nie. Hy gaan ook nie 'n einde hê nie. Hy is God. Die Here Jesus is die persoon in die drie eenheid wat God net besluit het en wat besluit het om na ons wêreld toe te kom, in ons wêreld in te kom en 'n liggaam, 'n menslike liggaam te vat. En dan tussen mense te kom lewe en te sterf, sodat ons nie hoef te sterf vir ons sonde nie. Maar hy was nie, voor hy gebore is, nie bestaan nie, en hy het nie eers God geword toe hy opgevaar het na die hemel toe nie. Dis, party van hierdie dinge is vir ons amper, nie amper nie, is vir ons onmoontlik om dit te begryp, maar dit maar net glo, dis net die waarheid, dis wat die Bybel ons leer wie hy is. En wanneer hy opvaar in die hemel, dan sê hy voor hy opgaan, sê hy, moet nie bekommerd wees, ek gaan julle nie alleen los nie. Ek gaan my Heilige Gees op julle uitstort en dan gaan ek met julle wees al die dag, tot my wederkoms. En daarom sê ons al van Hemelvaartsdag af, het ek begin om vir u te sê, die Here Jesus kom, maar hy is nog nooit weg nie. En dis bietjie moeilike begrip om te sê, hy kom, maar hy is nie weg. Hoekom het hy kom as hy nie weg is nie? Nou hierdie nie weg nie, hy is deur sy Heilige Gees binne in ons, by ons. Hy leef binne in ons. Maar sy wederkoms is ook 'n dag wat gaan gebeur. Dit kom, dis aan die kom in die toekoms. En op daardie dag gaan hy hierdie aardse bestel tot nuut maak. En daarvan het ons in hierdie Pinksterweek het ek lank by stilgestaan en het ons dit alles geleer. En hier begryp Petrus dit. Sê die Here Jesus het voor my oë verdwyn. Maar nou het ek bewus geword dat hy by my is. Petrus het meer bewus geword van die Here Jesus se teenwoordigheid, Petrus het meer bewus geword van die Here Jesus se teenwoordigheid na die uitstorting van die Heilige Gees as toe die Here Jesus langs hom op aarde gelewe het. Toe die Here Jesus in mens by hom was, was ou Petrus se oë toe. Hy het net 'n aardse koninkryk gesien en hy het gedink hy gaan dalk die onderpresident word of die minister van finansies of wat ook al. Hulle het hierdie drome gehad van as die Here Jesus hierdie koninkryk gaan ophef en hy gaan die Romeinse juk afgooi en hy gaan die koning word en dan gaan hulle posisies in hierdie koninkryk hê. En toe die Here Jesus gevang word, toe verdwyn hulle droom. En toe word hulle bang en toe sê hulle wat gaan van ons word? En hulle wil amper nie met hom gesien word en met hom gereken word, en daarom sê Petrus, maar nee, ek ken hom nie. Maar nadat die Heilige Gees uitgestort word, toe word Petrus so met God vervul, dat hy anders word.
vers 25. Ek het die Here altyd voor oë. Hy haal vir Dawid aan en Dawid het al hierdie verwagting gehad. Dawid, koning Dawid, wat so lief vir die Here was, so naby in die Here gelewe het, dat Dawid gesê het, ek dink aan die Here. En nou al Petrus vir Dawid aan in Psalm 16, wanneer hy sê, ek het nou ook die Here altyd voor oë. Petrus lewer 'n getuienis aan 'n skare mense. Nie net meer 'n diensmeisie daar in die voorhof nie, aan hierdie skare mense. Sê, wat julle hier sien, is God aan die werk. Wat julle hier sien, hierdie mense wat in vreemde tale praat, en ek wat hier op hierdie kassie staan om julle praat, is die werk van die Heilige Gees. En die hele Israel moet weet, vers 36, God het hierdie Jesus, wat julle gekruisig het, Here en Christus gemaak. Almal moet dit weet. Ek en jy moet dit in ons lewe toepas, ons moet nie maar net weet, dis 'n gebeurtenis in die geskiedenis, en dit het gebeur 2000 jaar terug, En die Here Jesus het opgestaan en 40 dae later het hy opgevaar en 10 dae later is die Heilige Gees uitgestort. En nou gaan ons weg. Dit moet vir jou iets beteken. Jy moet vanmôre hier uitstap en sê, wat 'n wonderlike vreugde, wat 'n voorreg. Dat die Heilige Gees ook binne in my kom bly. En miskien sal jy vanmôre sê, maar die vertrek waarin ek gesit het, het nie geskit nie, en daar was nie vuur wat op my gekom het nie, en ek het nie een of ander boaardse, boomenslike belewenis gehad, waar daar iets snaaks met my gebeur het nie. Sien daar die eerste keer het die Heilige Gees gekom sigbaar, so dat hulle dit moes weet, die vlamme wat op hulle gekom het, die plek wat geskit het, maar daarna was die effek van die vervulling met die Heilige Gees, mense wat begin praat het. Wanneer jy vervul word met die Heilige Gees, dan gaan begin jy praat oor die Here Jesus. Jy sien, jy word nie net gered nie. Jy word verander. Wanneer die Heilige Gees op jou kom, dan word jy 'n mens wat so verander, dat jy nie net meer op jouself fokus nie, maar dat jy op die Koninkryk van God fokus. Dit gaan nie meer oor ek en oor my nie. Dit gaan nie oor my veiligheid en my sekuriteit. En sekuriteit is nou alles van veilige huis en veilige alarmstelsel en 'n veilige omgewing en veilige finansies en veilige belegging en veilige geld en 'n veilige toekoms en 'n werksomgewing nie. Dit is maar 'n klein deeltjie van sekuriteit. Dit is beperk tot hier waar jy jou laaste asem uitblaas. En as mense wat op aarde al hierdie sekuriteite gehad het, en as hulle hulle oë toemaak, dan verdwaal hulle en verdwyn hulle in Hades, die plek van die dood. Want jy sien, terwyl hierdie aardse sekuriteit vir ons belangrik is op aarde, ons kan nie daar sonder lewe nie. Skep dit nie vir jou veiligheid en vrede nie. Jy kan maar gaan kyk, as mense wat baie het en wat nog steeds onseker voel, die Engelse woord is insecure, wat nog steeds onseker voel en dink, dis nie genoeg nie, en wat gaan van my word, en waarin is ek op pad, en al het hulle banke vol geld, is daar nog steeds hierdie iets wat jou jaag, want jy weet nie, gaan dit genoeg wees, en wat gaan van jou word nie. Jy sien, wanneer die Heilige Gees jou vol maak, en wanneer jy bewus word van die Here Jesus' teenwoordigheid by jou, dan is jy ook 'n mens wat hard werk, en jou beste doen, en jou aardse koninkryk uitbou, want dit was deel van die skepingsopdrag, gaan, en bewerk die aarde en verbou dit en wees suksesvol en lewe voluit. Maar jy moet besef, dit kan nie vir jou ewige veiligheid skep nie, en dit kan nie vir jou ewige sekerheid skep nie, en dit is vir hierdie aardse lewe, om die aardse lewe makliker te maak. Maar jy het net veiligheid en vrede, wanneer jy vol is van God se Heilige Gees. En die eerste stap het ons hierdie week gesien, en ek gaan nie die hele week herhaal nie, Maar het ons hierdie week gesien, wanneer die Here Jesus in jou lewe kom, wanneer jy die boodskap hoor van Jesus wat julle gekruisig het, hy is Here en Christus. En elkeen wat die naam van hierdie Here aanroep, sal gered word. Jy sien, wanneer jy dit begin hoor en dit begin glo, kan jy weet, dis die Heilige Gees wat besig is om jou voor te berei. En dan wanneer jy op daardie dag kom, wanneer jy sê, maar ek kan nie sonder hom lewe nie, en jy die Here Jesus aanvaar en glo as jou verlosser en jou salig maak, dan vervul die Heilige Gees jou, so dat jy 'n mens kan word wat begin praat.
En dit is my boodskap vanmôre vir jou, wanneer die Heilige Gees oor jou kom, verander jy. Die Heilige Gees verander jou. Jy word 'n nuwe mens. En ons het dit hierdie week gesien, 'n teken van vervulling met die Heilige Gees en 'n teken daarvan dat jy werklik 'n kind van God is. Is jy word so anders dat mense dit kan sien. Soos ek vanmôre vir u en ek sluit daarmee af. Vir jou vra, is jy anders as die mense rondom jou? En dit beteken nie anders by die kerk nie. Dit beteken nie, op 'n Sondag lyk jy anders, en by die kerk lyk jy anders, en by die kerk sing jy mooi liedjies, en by die kerk kan jy in tale praat, en by die kerk kan jy al die wonderlike goed doen nie. Die vraag is, kan jy soos Petrus sê, ek is anders as voordat God in my lewe gekom het? En as ons nie anders is nie, beteken dit gewoonlik, maar hy is nie in beheer van my lewe nie. So vergelyk jouself gou-gou met mense rondom jou. Nou nie vanmôre vergelyk om te dink jy is beter as hulle of jy is mooier as hulle of jy is slimmer as hulle nie. Net gewoon vergelyk gou jou lewenswyse met mense rondom jou. En dan dink jy aan mense wat jy weet wat vir die Here baie lief is en wat jy in hulle lewe kan sien dat hulle die Here dien. Dink gou aan iemand wat jy so ken wat die Here dien. Dit kan jou beste vriend wees, dit kan iemand by jou in die skool in die klas wees, dit kan iemand by die werk wees, dit kan jou pa of jou ma wees, of 'n oupa of ouma wat selfs al dood is. Dit kan enig iemand wees aan wie jy dink wat regtig lief was vir die Here, of lief is vir die Here. En dan dink jy aan iemand wat jy regtig in jou hart twyfel of hulle die Here ken. En as jy wonder of hulle die Here ken of jy die twyfel het, dan is dit omdat jy sien hoe hulle leef. En jy sien die goed wat hulle doen en die goed waarmee hulle besig is. So jy moet nou twee mense of twee groepe mense sien. Mense in wie jy die Here sien en mense in wie jy nie die Here sien. En dan vat jy nou vir jouself, en dan vraag jy vir jouself, myself, as ander mense nou na my kyk, soos wie lyk ek? Lyk ek soos Petrus, voor die Here in sy lewe gekom het? Of lyk ek soos Petrus, wat geesvervuld lewe? Soos wie lyk jy? Kyk na die mense rondom jou. Wat onderskei jou van die wêreld? En as ons die woord wêreld gebruik, dan is die Bybel se konteks van as hy na die wêreld verwys, dan is dit mense wat nie die Here Jesus ken nie en hom nie dien nie en hom nie in hulle lewens het. En dan vra jy jouself, lyk, wat onderskei jou van die wêreld? As jy vanmôre hier sit en ek is so dankbaar vir almal van die wat vanmôre hier is. En jy's 'n belydende Christen en jy sê, ek is die Here se en ek behoort aan die kerk. Wat onderskei jou van die wêreld? Net die feit dat jy lidmaat by die kerk is? Of net die feit dat jy op 'n Sondag kerk toe gaan? Of hoe lyk jy maandag en dinsdag en woensdag en donderdag en vrydag en saterdag? Hoe lyk ons wanneer ons verjaarsdag vier? Hoe lyk ons wanneer ons nuwe jaar vier? Hoe lyk ons wanneer ons Kersfees vier? Hoe lyk ons wanneer ons op 'n Vrydag aand saam met ons vriende uitgaan? Hoe lyk ons wanneer iemand anders na ons kyk? As hulle so na jou kyk, sê hulle, sal iemand sê, maar ek sit 2 en 2 nie by mekaar nie, want jy weet ek gaan kerk toe, maar joh. Iemand het eendag vir my gevra, ons praat oor iemand, en ek sê nee, ek ken die persoon, dis klomp jare terug, so jy hoef nie nou na die kerkraad te kyk nie. Miskien is daar een wat jy ook ken, maar en ek was praat te vraag, ja, ek sê, nee, ek ken jou goed, hy is by ons op die kerkraad. Nee, ook ek moet so sê, wat? Gaan hy kerk toe? Op die kerkraad? Jo. Dit is amper as wat hy wil sê, maar jy het 'n lekker rowe kerk. Dit is 'n lekker kerk, daai. Gee my die adres. Jy sien, is iemand wat jou buite jou kerk konteks ken. En dis jou maatstaf. Nie my maatstaf vir jou nie. Dis 'n maatstaf, dis 'n dipstiek, dis 'n maatstok lesing wat ek vanmôre vir jou gee om jou lewe te meet, om hierdie toetsstokkie in jou lewe te kyk en te sê waar lê die vlak.
Hoe gaan dit met my verhouding met die lewende Here Jesus? Waarvan is my lewe getuie en hoe getuig my lewe dat ek vervuld is met die Heilige Gees? Of verkondig jou lewe die wêreld? Wat sê mense, as hulle met jou te doen het, as hulle jou lang tyd nie gesien het nie? Gaan hulle vir jou sê, joe, wat met jou gebeur? Nee, ek het maar my lewenswyse een bietjie aangepas ter wille van die gesondheid, jong. Of gaan jy die geleentheid gebruik, en dis hier wat Petrus gebruik, wanneer die mense sê maar, hey, wat gaan aan met julle? Dan sê jy, kom ek vertel vir julle. Kom ek vertel vir julle. Wat julle hier sien, is God aan die werk. Ek het die Here Jesus as verlosser, en die Heilige Gees maak my vol. As iemand met jou te doen kry en vir jou sê, wat het verander in jou? Jy lyk anders, jy praat anders. Dat jy dit gebruik as 'n geleentheid om vir mense te vertel. En jy weet, die getuienis is nie 'n preek nie. Jy hoef nooit bang te wees om 'n getuienis te lewer, omdat jy sê, maar ek kan nie preek nie, en ek ken nie die Bybel uit my kop het nie, en sê nou maar iemand vra my vas. Dis of jy wat vir jouself lieg, of mense het vir jou gelieg, of die duivel fluister, ek het kom dwaal hier in jou ore. Jy hoef nie die Bybel uit jou kop uit te ken nie, jy hoef nie 'n preek te kan afsteek nie. Om te getuig is om te doen wat Petrus hier gedoen het. Hy het net vir die mense vertel wie God vir hom is en wat die Here in sy lewe gedoen het. Om vervuld te wees met die Heilige Gees, is om die Here Jesus raak te sien. Is om hom voor oë te hou. Om met hom te praat en om oor hom te begin praat. En om dan in hierdie lewe in te gaan en anders te wees. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, dankie dat U ons nie alleen op aarde gelos het nie, maar dat U eers U seun na ons toe gestuur het. Here Jesus, dankie dat U in ons plek kom betaal het, in ons plek kom sterf het en in ons plek van God verlate was, sodat ons nooit alleen hoef te wees nie. Dankie dat U in die plek van die dood ingegaan het. Dat U die dood oopgebreek het, sodat ons nie daarin gevange hoef te bly nie, maar kan lewe. Here Jesus, dankie dat toe jy opgevaar het in die hemel, jy ons ook nie alleen gelos het nie, maar die Heilige Gees op ons uitgestort het. Noe Heilige Gees, dankie dat jy by ons is, dat jy ons troos, ons moed gee, maar dat jy ons ook rigting gee. Dankie dat jy partykeer met ons raas. Dankie dat jy ons terugroep wanneer ons op die verkeerde pad verdwaal. Dankie dat jy altyd by ons is en ons kom pleit nou, o Gees van God, kom maak ons asseblief vol. Kom maak ons so vol dat ons oorloop en dat ons praat en dat die wêreld ons nie kan stil maak nie. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons neem die dankoffer op asseblief.